Daar kom dae in ons almal se lewe wat ons moedeloos raak, wat ons swaar kry om net doodgewoon met die basiese in ons lewe aan te gaan. Op sulke dae het ons nodig dat iemand ons bemoedig, dat ons kan opstaan en verder gaan. In Handelinge 4 vers 36 hoor ons van Josef 'n Leviet, wat deur die apostels Barnabas genoem is omdat hy mense moed inpraat. In Handelinge 9 vers 26 tot 30 hoor ons dat Paulus na sy bekering nie by die gelowiges in Jerusalem welkom was nie, omdat hulle vir hom bang was. Barnabas het hom toe oor Paulus ontferm en hom na die gelowiges gebring. Barnabas en Paulus het daarna kragtig saam vir die evangelie gewerk. As dit nie vir Barnabas was wat Paulus aan die begin ondersteun en versterk het nie, kon ons dalk nooit eers van Paulus gehoor het nie. Ons almal het soms iemand nodig om ons te ondersteun en te versterk, dat ons ons voete kan vind. Het jy al gedink dat die Here jou vandag kan gebruik om iemand op sy of haar voete te help, sodat hulle môre 'n groot verskil in die Here se koninkryk kan maak? Dis maklik om vas te kyk teen iemand wat geval het of wat moedeloos is en te dink dat dit die einde is, maar deur bemoediging en ondersteuning kan jy daardie persoon ophelp en kan hy in die Here se koninkryk en in ons land dalk 'n baie groot verskil maak. Jy weet wat dit vir jou beteken het toe iemand genoeg vir jou omgegee het om te luister of sommer net by jou te wees. Jy weet wat die regte woord op die regte tyd al vir jou beteken het. Waarom kan die Here jou nie ook gebruik om dit vir ander te beteken nie? Is jy tot beskikking van die Here dat hy jou woorde en dade kan gebruik om ander mee te bemoedig en te versterk?